en spanredenaars. Onderwerp: ChatGPT weet meer as ons ouers. Julle al ooit vir julle ma's iets gevra? Dan antwoord sy: "Gaan vra vir Google." Amper elke keer. Al wat my ma weet, is om slegte spinasie in my bord weg te steek. Al wat my pa weet, is hoe om nee op 10 verskillende maniere te sê. Al wat my ma weet, is hoe haar klasvakkie by bed toe wil stuur. En al wat my ma weet, is hoe ek my toespraak opsê. Maar as ons wil weet hoe dinosourusse uitgesterf het, hoe vulkane werk of om jelly te maak, dan antwoord mamma: "Vra vir ChatGPT." Voorsitter, dames en here, vandag bewys ons: ChatGPT weet meer as ons ouers. My naam is Nina en ek gaan my span lei deur ons toespraak. Langs my staan Nedrig. Ek gaan vandag bewys ChatGPT weet meer as ons ouers. Langs Dietrich staan Mia. Ek gaan bewys ChatGPT weet baie meer oor alle onderwerpe. Dan sal Eben afsluit. Ek gaan bewys ChatGPT leer ons mooier as ons ouers. Mamma, pappa, julle is slim, maar ChatGPT is slimmer. As mamma nie weet nie, sal ChatGPT weet. Dietrich, hoekom is jy en ChatGPT beste chommies? Maar my beste chom maak my slimmer as wat ek al reeds is. Slimmer? Vertel my meer. In die eerste plek, ChatGPT is nooit te besig om al ons vrae te antwoord nie. Wanneer ek vir my ma vra, "Mamma, hoekom is die lig blou?" antwoord sy: "Nie nou nie, Dietrich, ek is besig om te bestuur." Nie ChatGPT nie. Selfs 'n artikel, "Leer jou kind oor kunsmatige intelligensie", wat op 14 Maart 2025 op www.juffroukeila.com se webblad geplaas is, bewys die einste Juffrou Keila, wat 'n opvoedkundige is, dat kunsmatige intelligensie vinnige, direkte leerondersteuning bied, met die klem op vinnig. My ma spog altyd. Sy kan meer as een ding gelyk doen. Maar sy kan nie my vrae so vinnig beantwoord nie. In die tweede plek, my beste chommy stuur my nie na iemand anders toe vir antwoorde nie. My ma sal vinnig sê, "Dietrich, gaan kyk in 'n boek," as sy nie lus is nie. Navorsing wat op 2 Oktober 2023 in 'n ligtydsartikel, "So help jy jou kind om die wêreld van kunsmatige intelligensie te navigeer," geplaas is, beklemtoon digitale hulpmiddels soos KI ondersteun onmiddellike leer, omdat vrae dadelik beantwoord kan word. Ek stem saam met die kunsmatige kindersielkundige Dr. Tauwa Klein. In die derde plek, ChatGPT raak nooit te moeg vir al ons vrae nie. My pa wil die stype kry as ek en Boetie in die motor op pad see toe vra. Is ons al daar? Hoe lank nog? Is ons nou al daar? GPS'e is ook maar 'n robot, nes ChatGPT. Gee altyd die korrekte afstand tot by die see. Dan is dit nooit nodig om 10 keer te vra nie. Opvoedkundige terapeut Felicia Richardson wys op Solidariteit se webblad 'n artikel op 'n bladsy in tegnologie gebruik in die lewens van kinders wat op 19 April 2025 geplaas is. Beklem wat baie toeganklik is. My chommy raak nooit ongeduldig as ek vir die 4de keer vra hoe lank nog nie. My pa aan die ander kant wil my aflaai, laat ek maar verder stap see toe. Ons robotchommies gee vinniger antwoorde, is meer geduldig en sug nie elke keer as ons ons vrae vra nie. ChatGPT is slimmer as almal anders en kiem. Dankie vir jou insette, Dietrich. Moenie vir my dankie sê nie. Dis my robot chommy wat my al die navorsing gewys het. Mia, hoekom weet ChatGPT meer as jou ouers? Ek is oortuig ChatGPT weet baie meer oor alle onderwerpe. In die eerste plek, ouers weet baie, maar nie alles nie. Pa weet taalbome bandera, maar vra hoe die Egiptiese piramides gebou is en hy antwoord: "Google dit." Gelukkig herken ons ouers. Hulle weet nie so baie soos die internet nie. ChatGPT weet alles van geskiedenis, wetenskap. tale en selfs van die blommetjies en bytjies. Maar ons is nog heeltemal te klein vir daai onderwerp. 'n Artikel, The Professional Standard in Digital Learning Design, wat op Digital Learning Institute webblad geplaas is, wat deur navorsings van Stanley University gevind is, wys KI het toegang tot enorme kennisvelde. KI se algemene kennis is genoeg om 'n 30 sekonde kaartjie voor en agter te die werk in minder as 30 sekondes. Ek is nooit saam met my ma in span nie, want ek is gelukkig as sy twee antwoorde op 'n kaartjie kan antwoord. Ons frustrasiemeters is in die rooi, ouers in die tweede plek. ChatGPT kan help met huiswerk in al ons vakke. Ja, my pa weet hoe werk plus en minus, maar langdeling? Moenie eers daarmee begin nie. Ek en my ma was in 'n hewige gesprekke oor die debat. Sy sê in haar tyd het hulle langdeling anders gedoen. Maar vra van ons beste chommie, hoe word dit gedoen? Dan noem sy mamma se ou tydsmetodes en vandag metodes hoe om by die antwoord te kom. Die tegniese kenner Ashwin Devan bewys op www.pencircle.com in die artikel Enhancing Learning with AI, wat op 18 Januarie 2026 in sy vakgebied in gevalle waar ekstra klasse nie moontlik is nie. Ma, pa, hoor julle? In die derde plek, ouers kan onmoontlik alle feite onthou. ChatGPT aan die ander kant weet alles van alles. Ouers onthou net ou feite, soos my pa wat dink Pluto is nog steeds 'n planeet. Nee papa, dis nie wat ChatGPT sê nie. Navorsing wat op 19 Maart 2026 op NASA se webblad deur KI-kundige Mariana Benna geplaas is, beklemtoon KI bied opvoedkundige inhoud wat voortdurend verander. Met ander woorde, ChatGPT bly op datum. My ma kan nie vandag se langdeling doen nie, want sy het baie lank vir wiskunde gedoen. ChatGPT doen elke dag wiskunde. ChatGPT, dis 'n slim tannie die. Mia, dankie dat jy jou feite tot die tafel gebring het. Ewe, hoekom weet ChatGPT meer as jou ouers? Want glo dit of nie, ChatGPT leer ons baie meer. Al dink my ma, sy is 'n leermeester. Toe nie. In die eerste plek, ChatGPT gee nie net antwoorde nie. Sy verduidelik ook. My ma verwag ek moet die antwoord in sekondes gee, maar sy is nie bereid om my te help hoe om by die antwoord uit te kom. Seker oor sy self nie weet. Maar sy kan ons ook vir ChatGPT gaan vra. Sy sal nie. Ons mos is heeltemal te trots om 'n robot vir raad te vra. ChatGPT sê nie net 6 maal 2 is 12 nie. Sy sê ook hoekom 12 die antwoord is. In sy 2020 hergepubliseerde boek, The Whole Brain Child, skryf die sielkundige Daniel Siegel dat leerwerk wat verduidelik word, begrip verbeter. Dis presies hoe ons robot Chommy dit doen. In die tweede plek, ChatGPT help met kreatiwiteit. As jy elektriese stroombaan gaan bou, gaan mamma nie my veel kan help nie. Want al wat sy weet van elektrisiteit, as daar nie meer af as aan is. KI kan help met stappe om elektriese stroombaan te bou. Soos die toepassingskundige Lara Oukamp op 13 Desember 2022 op die Litnet webblad in die artikel In gesprek met ChatGPT, 'n kunsmatige intelligente rekenaartoepassing, sê KI ontwikkel kreatiewe leer. In die derde plek, ChatGPT oordeel nie. As jy dieselfde som 6 keer verkeerd kry, kry jy oë wat rol soos mamma se nie. Ook nie ouers wat sug nie. ChatGPT sê net geduldig. Kom ons probeer weer. Die digitale ontwikkelingskundige Pauline Moses sê op www.medium.com in die artikel ChatGPT for Kids: Unlocking a World of Learning and Creativity, wat op 16 Junie 2023 geplaas is, geduldige leerondersteuning verhoog selfvertroue. As dit nie vir ons robot Chommy was nie, was ek al lank al weeshuis toe gepos. Want ma sou nie so geduldig met my kon bly nie. ChatGPT bly rustig, geduldig en hulpvaardig. ChatGPT rol nie haar oë soos mamma se nie. Voorsitter, dames en here, die feite spreek van self. kinders. Weet meer oor alle onderwerpe. En leer ons baie mooi. Dis 'n fyn sirkuit. ChatGPT weet baie meer as ons ouers. En as ons ouers nie saamstem nie, kan hulle maar vir ChatGPT gaan vra.